Een van die groot uitdagings waarmee ons nie net in Suid-Afrika nie, maar seker oor die hele wêreld te doen het, is om jou te onderwerp aan die owerheid of dan die regering. Ons het baie kritiek teenoor die regering. Ons voel dikwels ontevrede oor die manier hoe hulle wette maak en ook hoe hulle dit toepas. En ons wil eintlik in opstand kom teen hierdie dinge. Maar is dit regtig die beste ding om te doen? Ek weet ons het, wanneer ons langs die braaivleisvuur staan en gesels, het ons baie slim praatjies en ons weet baie dinge. Maar ek dink wanneer ons regtig verantwoordelik moet optree voor iemand wat 'n beslissing moet maak oor ons optrede, is ons baie meer versigtig. Dit is tog baie duidelik dat ons maklik stop by 'n stopstraat of by 'n rooi verkeerslig. Maar daar is ander dinge wat groter effek het as net die eenvoudige nakoming van sekere wette. Dit gaan oor die nakoming van die gewete. Dit wat in ons gewete vir ons die besluit moet neem. Ek dink dit is baie meer belangrik as die ander dinge. Maar kom ons lees daarvan in Romeine 13 vers 5. Daarom moet jy jou onderwerp. Nie net omdat jy vir straf bang is nie, maar ook omdat dit 'n gewetenssaak is. 'n Mens met 'n gewete wat hom kan aankla, is eintlik 'n baie bevoorregte mens. Ek dink daar's mense wat eenvoudig al so gewoond daaraan geraak het om nie na hulle gewete te luister nie, dat dit hulle eintlik nie meer pla as hulle nie die gewete saak doen nie. En hier word daar 'n beroep op ons gedoen om na die gewete te luister. En ek dink wanneer 'n mens jou gewete volg, dan begin jy insien dat die owerheid ook vir ons voorsiening maak om beswaar te maak, op te tree teen dit wat ons nie meer gelukkig is nie, en dat ons dit ook kan aanwend om dinge te verander volgens ons gewete. Kom ons tree meer volgens die gewete op as net om uit die moeilikheid te probeer bly. Want Paulus sê baie duidelik hier, jy moenie net bang wees vir straf nie. Jy moet jou net onderwerp omdat jy bang is vir straf nie, maar omdat daar 'n gewete betrokke is. Jou gewete is betrokke by jou optrede. Kom ons luister meer na die gewete en loop mooi.